Weerkaatsing is die verhaal van my ouma se wêreld, toe sy 'n dogtertjie van 9 was. Sy het groot geword op 'n plattelandse dorpie in die Groot Karoo. Die Suid-Afrikaanse oorlog, oftewel die Anglo-Boereoorlog, was nog in lewende geheue, en daar was 'n groeiende trots onder Afrikaanssprekendes, en 'n sterk sin van nasiebou. Weerkaatsing het ook verweef met my grootwordjare as 'n meisie van 9 jaar oud aan die skadukant van apartheid se einde, in 'n tyd wat die Afrikaner moes dra aan sy skuldgevoelens. 'n bietjie feite, 'n bietjie fiksie en 'n paar resepte. Weerkaatsing, die grafiese roman.